Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie pragtige Saterdagoggend. Ja, baie vroeg op hierdie Saterdagoggend vanoggend. Ons gaan net ry na Nottingham Road toe, daar by die Junction, gaan ons vol pannekoeke verkoop. Ek het gister tot watter tyd pannekoekdeeg aangemaak. So as jy in die omgewing is, kom maak 'n draai, kom kuier, sê hallo by die mark. Maar ons gaan voort met Johannes 6 en vanaf vers 38. Ongelooflik is dit. Baie mense vra vir my, maar hoe weet ek wat God se wil? Ons weet natuurlik nie altyd in elke situasie wat is God se wil nie. Veral wanneer ek en jy moet keuses maak. Maar daar is sekere goed waaroor ek baie duidelik weet wat God se wil is. En hierdie is een van dit. Vers 38. En ons gaan lees tot by vers 40. Want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil uit te voer nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat ek van almal wat hy my gegee het, nie 'n enkele een verlore sal laat gaan nie, maar hulle op die laaste dag sal opwek. Want dit is die wil van my Vader, dat elkeen wat die Seun sien en in hom glo, die ewige lewe sal hê. En ek sal elkeen van hulle op die laaste dag laat opstaan. So. Geliefdes, daar het jy dit. Daar is die wil van God. As jy wil vra, wat is die wil van God? Dit is dat jy in die Here Jesus Christus glo. Dat jy in die Here Jesus Christus glo en dat jy daardeur die ewige lewe ontvang en dat hy jou op die laaste dag sal laat opstaan. Dis die wil van God. Dit is nie God se wil dat enige een verlore gaan nie. Daarom as jy nie glo nie, is jy buite die wil van God. Gister het jy die uitnodiging gekry, né? Nou gister se uitnodiging. As jy nie gister se oordeenking geluister het, gaan terug, gaan luister dit. Jesus wat hierdie mooi troos bied, ek sal hom wat na my toe kom nooit verwerp nie, nooit verstoot nie, nooit wegwys nie. En hier sien ons dit is die wil van God. Dat jy na Jesus toe kom, dat jy in hom glo en dat jy die ewige lewe ontvang. Dis God se wil. Amen. Here almagtige God, baie dankie vir hierdie pragtige teks. Here, dankie dat ons so baie mag leer uit die woord uit. En ja, Here, ons kom bid en ons pleit dat U hierdie waarheid deur die Heilige Gees in ons harte bære. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.